Hi peeps, dit is Jenny van Disrupt Tutoring en soos altyd is dit 'n plesier om by julle aan te sluit. Vandag gaan ons nog 'n sin doen waar ons voegwoorde gebruik om twee sinne te verbind. We're going to try one more, where we join two sentences using a conjunction. Hier sien ons. Die leerder sal aan die einde van die jaar slaag. Hy studeer baie hard. Kom ons begin. Onderskep die werkwoorde. Important, let's underline my verbs. Sal, slaag, studeer. Ons gaan hierdie twee sinne verbind met mits. We're going to join with mits. Onthou, die woordorde voor die voegwoord verander nie. Remember the word order in front of the conjunction doesn't change, only the verb order afterwards. Mits behoort aan groep 3. It belongs to group 3. Ons het geleer, na groep 3 kom al die werkwoorde aan die einde van die sin. We need to take the verb to the end of the sentence. Maklik, mits, hy, baie, hard, studeer. Daar is my werkwoord aan die einde van die sin, groep 3. So to recap, group 1 conjunctions have no change in word order after them. The verb stays second in the sentence. Na groep 1 bly die werkwoord tweede in die sin. After group 2 conjunctions, the verb or helping verb comes straight after the conjunction. Na voegwoorde gaan groep 2 kom die werkwoord direk na die voegwoord. And after conjunctions of group 3, all the verbs go to the end of the sentence. Al die werkwoorde kom aan die einde van die sin. And the verb that comes first stays first, except for het, which always goes last. Nou moet jy die groepe van voegwoorde gaan leer. You now need to go and learn which conjunctions belong to which group. Voordat ek afsluit, wil ek net baie dankie sê aan ons Epic Borgmaatskappy wat hierdie video moontlik gemaak het. Lees alles oor hulle in die beskrywing hieronder. Onthou om ons webtuiste te besoek vir meer van hierdie Epic studieklas video's. As jy nie die antwoord op jou vraag kan vind nie, stuur vir ons die vraag en ons sal jou antwoord met 'n persoonlike video net vir jou. Tot volgende keer, bly